Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ons kyk hierdie week bietjie na die beginsel van om 'n vriendskapsbasis om jou lewe te bou, mense wat saam met jou hierdie geestelike tog, hierdie geestelike reis saam met jou gaan meemaak. 1 Johannes 1 vers 7 is een van daai skrifte wat vir ons die beloftes wys van om saam met mense te groei. Hy sê, maar as ons in die lig lewe, soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. Hy sê, as ek en jy in die lig wil lewe, dan het ons gemeenskap met mekaar. Met ander woorde, dan is daar 'n vriendekring in jou lewe wat saam met jou in die lig wandel. En die mooie belofte is, as ons saam met mense in die lig wandel, saam met die regte vriendekring, dan reinig die bloed van Jesus ons van alle sonde. Het jy geweet daar's iets van vergifnis in jou vriendekring? Jy kry vergifnis wanneer jy saam met mense jou sonde bely, saam met mense werk aan jou geestelike groei. Ek en jy sit hierdie jaar met hierdie keuse. Saam met wie gaan ek geestelik groei? Wie gaan hierdie vriendekring in my lewe wees? Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir mense, vriende in ons lewens, saam met wie ons kan groei, sodat die bloed van Jesus ons kan reinig van alle sonde. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie gemeenskap van gelowiges. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou uitnooi om te gaan kyk op die webtuiste diewoord.tv vir waar kom al hierdie geestelike beginsels en oefeninge vandaan. En volg het saam met ons, die ritmes van genade. Gaan kyk nou op diewoord.tv. Goed gaan, tot môre.